Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom by die oordeenkings. Dit is vir my lekker om weer 'n bietjie saam met julle te kuier. Dis die aanbreek van 'n nuwe seisoen, September maand, en ek hoop regtig ook jy is opgewonde oor die seisoen in jou lewe waar jy tans jouself bevind. Nou, alhoewel dit 'n nuwe seisoen is, stories wat nooit kan oud raak nie, is waar Jesus in die kruisiging en waar die hele proses in die oploop tot die kruisiging. Ons lees vandag Johannes 18 vers 37. O so, dan is jy toch 'n koning, sê Pilatus toe. As jy so sê, sê Jesus, ek het na hierdie wêreld toe gekom met 'n doel om met oortuiging vir mense die waarheid te kom vertel. Ja, daarvoor is ek gebore. Weet jy wie luister na wat ek sê? Mense wat hart en siel aan die kant van die waarheid staan. So Jesus kom maak dit duidelik vir Pilatus. Hy sê, as jy sê ek's 'n koning, dan begin jy iets van die waarheid weet, want ek is 'n koning. Maar Jesus maak dit duidelik, hy is hier vir een doel. En dis om die waarheid te verkondig aan mense. En die waarheid is dat God my en jou liefhet. Die waarheid is dat God alles in sy vermoë gedoen het om te versoen met die mensdom, want die mensdom het weggetrek van God af en God het gesê ek wil in 'n verhouding met julle staan. So dis die waarheid en Jesus het gekom en het gesê ek wil hierdie waarheid aan julle verkondig. Ek wil dit vir julle gee. Ek wil hê julle moet weet dat my Vader lief is vir julle en dat ek lief is vir julle en dat ek later die Heilige Gees by julle gaan laat aansluit. Vandag wil ek jou vra is glo jy hierdie waarheid en leef jy in dit? Want Jesus sê die mense wat na hom luister is die wat heeltemal aan hierdie kant van die waarheid staan. En is jy elke dag in die waarheid? Is daar klein leuns in jou lewe wat jy gebruik om deur die lewe te kom of sê weet jy wat al ek gaan die waarheid sê, al beteken dit ek gaan gekruisig word. Die waarheid is my belangrik en ek is hart en siel aan die waarheid se kant. Dink vandag bietjie daaroor. Vat bietjie tyd en luister na jouself waar jy miskien klein leuns vertel net om die dag vir jou gemaklik te maak en kom ons hou op met dit. Kom ons staan hart en siel aan die kant van die waarheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U U seun gestuur het. En Jesus, dankie dat U gekom het om met een doel voor oë en sê maar julle moet die waarheid weet. En die waarheid is dat God lief is vir julle en daarom sê hy moenie laat leuns, moenie laat al hierdie wit leentjies deel word van julle lewe nie. Bly hart en siel aan die kant van die waarheid. Laat waarheid deur jou lewe spoel. Laat waarheid uit jou mond uitkom. Laat waarheid wees waar jy in gesprekke en gedagtes betrokke is. Dankie dat U vir ons hierdie waarheid weer kom gee vandag en sê maar jy het weer 'n geleentheid om te kies. En dankie dat ons vandag weer kan kies om hart en siel aan die kant van waarheid te staan. Ek wil bid dat U ons sal help met die klein leentjies in ons lewe, dat ons ook dit begin raak sien en dat ons begin wegstap van dit af en op om dit te doen, sodat ons U naam kan verheerlik. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en luister maar self na jou eie gesprekke en waaroor jy dink en kyk of jy hart en siel aan die waarheid se kant is. Sterkte, totsiens.